Pasella. Met net papier en gom kan jy baie vermag. Op vandag se projeklys is 4 handwerkidees wat almal kan baas raak. 'N Familie knyperbord, 'n koevertalbum en nuwe baadjies vir 'n skinkbord en notablikkie. Sulke oulike idees kan 'n mens natuurlik nie vir jouself hou nie. Onself doen kinders dit besluit om al haar idees op te teken in haar boek Blak dit. Die boek deur Jaclyn Venter is nog vars op die winkelrakke en gee stap vir stap aanwysings vir 'n reeks handwerkprojekte waarvoor jy nie duur goed nodig het nie. Net 'n bietjie geduld en 'n kreatiewe oog. Ek is mal oor jou eerste projek want jy kan almal in die gesin betrek hierby. Definitief, dit is 'n familie knyperbord. Wat lekker daarvan is, jy kan hierdie knyperbord gebruik in jou daaglikse lewe. 'N Telefoonrekening wat jy moet betaal, 'n spesiale afspraak wat jy moet onthou, of daai kaartjie wat jy vir jou vriendin moet gee. Dit kan jy op jou knyperbord gebruik. Ons eerste stap is ons gebruik ons inkverouderings ink en inkaanwender om die kante baie mooi te maak. En dan terwyl hy nou lekker droog word, het ek reeds die papier vir ons gesny. Ek het sommer 'n verskeidenheid van 4 stukkies papier geneem wat ons baie mooi dan kan plak net soos ons wil om dimensie te verkry. En dan om amper klaar te maak, het ek die titel van die bord familie, het ek die dimensie gel geneem en dit baie mooi oor die letter gesit en natuurlik dit in die son gelos om droog te word. So om die laaste te doen, het ek my oorskiet papier in 'n pragtige knoop en riffelkarton gebruik en dit opgesit. En sien daar, die projek is klaar. 'N Knyperbord help jou nie net om jou lewe te orde nie, maar vul ook sommer leë plekke op die muur met kleur. En boonop hoef jou yskas dan nie meer soos 'n snippermandjie te lyk nie. Volgende aan die beurt is 'n koevertalbum. Ek moet sê, hierdie is nou 'n oulike geskenkie. Ek sal veel eerder so iets van my vriendin wil hê as 'n geskenk wat jy koop. Ek stem 100% met jou saam. Weet jy wat? Mens kan dit so verpersoonlik met geskenkbewyse, spesiale resepte of sommer net ou notaatjies en foto's natuurlik van jou en jou vriendin. Ons het begin deur die koevertjies te neem en dan die flappe aan mekaar vas te sit. Ons het 6 koeverte spesifiek vir hierdie projek nodig en as jy dit klaar geplak het, dan gaan jy 'n pragtige mini-album reeds hê. Nou om die binnekant te maak, neem jy dan jou snyer en papier en jy sny dit op 'n spesifieke formaat wat dieselfde grootte is as die koevert. En dan die lekkergeite binne insit. Geskenkbewyse of dan nou daai spesiale briefie of natuurlik foto's wat jy binne kan sit. Ek sien van die papiertjies se randjies is gekartel. Hoe het jy dit so mooi reg gekry? Ek is so lief vir hierdie handpons van my. Jy gebruik hom spesifiek om enige kant dan nou 'n kirtel of 'n kant te gee. Sny die papier dieselfde grootte as jou koevertjie en dan pons jy dit net eenvoudig. En dan kan jy dit ink aan die kante en kyk net hierdie pragtige patroon wat jy kry. Nou om dit verder dan nou spesiaal te maak, kan jy knope, lint, splitpenne en soveel ander gebruikelike items gebruik om dit net baie mooi te maak. En finaal kan jy natuurlik net jou lint gebruik om dit toe te draai en voilà, 'n pragtige klein koevertalbum. Onthou, as jy meer foto's wil insluit, kan jy dit in digitale formaat op 'n CD in een van die koeverte sit. Jaclyn maak nou 'n notablikkie uit herwinde blik. 'N Lekker bare plek vir iets soos kwitansies of visitekaartjies. Die eerste stap wat ons doen is, ons meet die blikkie se afmetings. En volgens dit sny ons dan ons plakboekpapier om die buitekant en die binnekant van die deksel te pas. Dan gaan ons na die bodem van die blikkie en ons sny ook die bodem van die blikkie se papier neer. As ons dit klaar gesny het, dan ink ons die rande vreeslik mooi en ons plak dit ferm vas op ons blikkie met hierdie plakboekgom. Moenie vloeibare gom gebruik nie, want dit sal die papier laat vrommel. 'N Goeie plakboekgom het sy eie aanwendingsrol en is suurvry om te keer dat die papier oor tyd verbruin. Gee die boekie meer karakter met verouderingsink en sit 'n sirkellint aan die agterkant vas sodat jou pen sy eie plek kry. Gebruik alkant kleefplakkers om die boekie stewig onderaan die blik vas te druk. Om ons blikkie baie meer uniek te maak, het ons 'n klein koevertjie in die deksel van die blikkie gemaak. En om hierdie koevertjie te maak is net so maklik. Jy neem die helfte van die afmeting van die blikkie en sny dan jou plakboekpapier in die helfte af. En dan kan jy jou gommetjies aan die kant neersit, stewig vas, mesel net aan die kante om seker te maak dat die binnekant reg en oop is vir jou strokies en jou blikkie is dan klaar. Maar om hom spesiaal te maak, het hy tog mos 'n titel of 'n naampie nodig. En jy skryf dit neer en laaste vat jy 'n pragtige stukkie lint en maak hom toe om seker te maak al jou strokies bly binne.
Vir die volgende projek op ons lys, het jy 'n skinkbord nodig en 'n stuk glas wat netjies binne hom pas. Kom ons trek weg en ons begin dadelik. Ons haal eerstens die grasblad van die skinkbord af en dan het ek nou al reeds die skinkbord klaar geverf in my gunsteling kleur. Die tegniek wat ek julle gaan wys is hoe om te draai brush. Dit is nogal baie maklik. Jy neem net jou verfkwas en 'n klein bietjie verf wat jy sommer verdep en dan gee jy seker ligte stroke rondom die area wat jy dan nou geverf wil hê. En kyk hoe pragtig lyk dit dan nou. So wat ons volgende doen is terwyl die plakboekpapier daar is, gaan ons dit net eenvoudig versier. Eerstens 'n foto gebruik en daarna gaan ons hierdie unieke snyer gebruik waar ons sirkels gaan sny en die pragtigste papierblomme maak. Sny verskillende grootte sirkels uit by passende karton. Kleur die randjies met verouderingsink en vou dit dan liggies op vir dimensie. Die sirkels word nou van groot na klein met 'n splitpen aan mekaar geheg. Metaalknippies hou papier maklik in plek en gee dekoratiewe afwerking. Rangskik jou blomme op die skinkbord en sit die glas terug. So kry jy 'n nie permanente versiering wat na gelang van funksionaliteit kan verander. Wie sou dink dit is so maklik om sulke oulike goedjies te maak met papier as jou basis? So mooi skinkbord vra vir 'n lekker koppie tee. Ons hoop ons het julle geïnspireer om op 'n heel nuwe kreatiewe manier na papier en gom te kyk.